Ja, my pa, ek en my pa, toe ek getrouwd was, het ek, voor ek getrouwd het, het my 12 my gesê, ja, sien, as jy enige goeie man wil wees, support jou vrou, support jou kinders, wees daar vir hulle en alle, leer hulle die regte dinge, moenie hulle nie, moenie die op die verkeerde dinge gaan nie, of, nou goed is nie,